Baie welkom by Radio Bybelskool, aangebied deur Dr. Ben Booyens van die Weskus Leierskap Instituut. Die onderrigfilosofie van hierdie instituut is om jou prakties toe te rus vir die bediening. Met ander woorde, om aan jou basiese bruikbare kennis en vaardighede aan te leer. Hier is Ben. Welkom by nog 'n lesing van Ou Testament Oorsig. Ons gaan vandag met u gesels oor 2 Kronieke. Die boek bestaan uit 36 hoofstukke en kan in 2 gedeel word. Hoofstukke 1 tot 9 beskryf die regering van Salomo oor die Verenigde Koninkryk en die inwyding van die tempel. Salomo se wysheid en rykdom word bespreek en sy heerskappy met die fokus op die tempel en hoe dat God vir Salomo voorspoedig gemaak het. Hoofstukke 10 tot 36 gee meer inligting oor die konings wat na Salomo oor Juda regeer het. Wat uitstaan is die agteruitgang en vernietiging van die tempel. Die koninkryk word verdeel, die heerskappy van die verskeie konings word onder die loep geneem en ook die val van Jerusalem. Die oorhoofse tema van die boek is miskien dat die aanbidding van God rondom die tempel sentreer. Kom ons bespreek 'n kort opsomming van die boek 2 Kronieke. Hierdie boek dek dieselfde noodsaaklike materiaal as 1 en 2 Konings, maar doen dit selektief en om 'n ander doel. 2 Kronieke is 'n teologiese kommentaar op die geskiedkundige gebeure wat in 1 en 2 Konings opgeteken is. Met die terugkeer van die oorblyfsel van Juda vanuit Babyloniese ballingskap, was dit krities dat die volk se aandag weer op God gevestig word, dat die fokus rondom die tempel sal sentreer. Dis hoekom die tempel so belangrik is in hierdie boek. Die boek open met die bou en inwyding en toewyding van die tempel. Dan word die afval en vernietiging van die tempel onder die heerskappy van die konings van Juda opgeteken en eindig met die oproep wat Kores in 538 voor Christus uitvaardig dat die tempel herbou moet word. Meer as 400 jaar van Juda se geskiedenis is in 2 Kronieke opgeteken. Hoofstukke 1 tot 9 hanteer die regering van Salomo oor die Verenigde Koninkryk en die toewyding van die tempel. Net soos wat 1 Kronieke die positiewe aspekte van die 40-jarige regering van Dawid uitgelig het, doen 2 Kronieke 1 tot 9 dieselfde vir Salomo. Besonderse klem word geplaas op sy aanbidding, wysheid en rykdom, saam met die kritieke rol in die bou van die magnifieke eerste tempel. Die voorbereiding vir die bou en toewyding van die tempel word in groot besonderhede opgeteken. God se guns ten opsigte van die tempel en die kies van Jerusalem as die sentrale plek van aanbidding vir die volk word ook uitvoerig bespreek. Doch, soos wat die heerlikheid van God die tempel vul, word Salomo gewaarsku oor die gevolge van ongehoorsaamheid aan God onder die verbond. Maar God gee ook raad aan Salomo oor wat om te doen as hy of die volk sou sondig. Geen negatiewe kommentaar oor Salomo word gelewer nie. En vreemd genoeg, daar word ook geen melding gemaak van sy buitelandse vroue wat sy hart weg van God laat draai het nie. Hoofstukke 10 tot 36 gaan oor die konings van Juda wat vir Salomo opgevolg het en die agteruitgang en vernietiging van die tempel. Dit begin met die verdeling van die koninkryk na die dood van Salomo en stel dit duidelik dat die noordelike stamme, of genoem Israel, onder Jerobeam die afvallige is. Hoe dit ook al sy, die skeiding self is duidelik die resultaat van God se goddelike oordeel en straf op die sondes van Salomo. Die regering van die 20 konings van Juda word dan in oënskou geneem, met die fokus op die konings wat die Here gedien het. Van die 20 suidelike konings was 8 beslis goeie konings. 2 was goed en boos en die ander 10 was net boos. Neem egter kennis dat al 19 konings van die noordelike ryk boos was. Dit is geen wonder dat God sy volk gestraf het nie. Miskien wonder u, hoekom word daar in 2 Kronieke geen melding gemaak van die konings van Israel nie? Daar is 'n paar klaarblyklike redes. Die noordelike stamme se aparte identiteit as 'n volk Israel het geëindig met die val toe Assirië die land beset in 722 voor Christus. Die volk Israel na 722 voor Christus was hoofsaaklik die stam Juda, wat ook verteenwoordigers van al die ander stamme ingesluit het. Die gelowige oorblyfsel wat uit Babylon teruggekeer het, was grootendeels die stam van Juda en word die Jode genoem. Die noordelike stam het na die dood van Salomo geen werklike verbintenis met die tempel gehad nie en het hulle eie onwettige godsdienststelsel gehad. Die toekoms van die Jode was in Juda uit wie die Messias gebore sou word. Die oorgrootste meerderheid van die materiaal in 2 Kronieke vertel vir ons van die goeie konings van Juda, soos Asa, Josafat, Joas, Hiskia en Josia. Alhoewel daar herlewings en hervormings was, het die volk hulle nie werklik van 'n verkeerde weë bekeer nie.
Die laaste hoofstuk is belangrik, wat die regering van die laaste 4 konings, 22,5 jaar in totaal, word opgesom. Al 4 was boos en het bygedra tot die finale val van Jerusalem en Juda, toe die volk in 586 voor Christus na Babel weggevoer is. Die slot van die boek noem die Babyloniese ballingskap van 70 jaar, totdat die land vir sy Sabbate vergoeding gekry het. Al die dae van verwoesting het dit gerus om 70 jaar vol te maak. Dit eindig dan met 'n swempie hoop uitgevaardig deur Kores, koning van Persië, wat die Jode toelaat om terug te keer na Jerusalem en die tempel te herbou. Ongehoorsaamheid het gelei tot die val van Juda. Ek wil tog ook noem dat Kores van Persië Babylon oorgeneem het. Die tema en doel van 2 Kronieke. Esra het in 2 Kronieke die heerlikheid van die tempel onder Salomo opgeteken, en hoe dat die val van Juda en gevangenskap na Babel veroorsaak is, toe die volk wegbeweeg het van aanbidding wat rondom die tempel sentreer het, en afgode begin aanbid en hulle eie kop gevolg het. Die toepassingsboodskap is, as aanbidding van God nie die sentrale fokus van ons lewe is nie, sal wanorde en chaos die gevolg wees. Kom ons let nou op die lesse wat daar te leer is uit 2 Kronieke. Aanbidding van God bly die sentrale fokus van die lewe van 'n volk of persoon. Geestelike heling kom van God wanneer sy volk hulle self verootmoedig, bid, sy aangesig opsoek en wegkeer van hulle verkeerde weë. Mens kan nie die koninkryk van God en aardse koninkryke terselfdertyd dien nie. Slegs die woord van God sal sy volk na hom laat terugkeer. God bemoedig en ondersteun hulle wie se harte volkome op hom gerig is. Die man van God moet aan die volk vertel wat God sê en nie wat hulle graag wil hoor nie. Trots is sonde en bewerkstellig mens se val. Ons is suksesvol wanneer ons weë aan God oorlaat. Die Here weet hoe om die trotsaards tot nederigheid te bring. God se bedoeling is dat sy sabbatskonsep gehou sal word. Een rede vir die Babyloniese ballingskap was dat Juda gefaal het om die 7de jaar sabbatsrus vir die land te onderhou. God het die sabbatsrus op die land afgedwing vir 70 jaar. God was getrou om die oorblyfsel na die land terug te bring na die ballingskap. Kom ons tref 'n vergelyking tussen die boeke Samuel, Konings en Kronieke. 1 Samuel fokus op Samuel, Saul en Dawid. 2 Samuel en 1 Kronieke fokus op Dawid. 1 Konings fokus op Salomo en die verdeling van die koninkryk, terwyl 2 Kronieke fokus op Salomo en die suidelike koninkryk van Juda. 2 Konings fokus op die verdeelde koninkryk. Miskien kan ons net noem dat 1 Kronieke op Dawid fokus om die oorblyfsel te herinner aan gehoorsaamheid aan die verbond, terwyl 2 Kronieke fokus op Salomo om die oorblyfsel te herinner aan aanbidding in die tempel. Daarmee kom ons aan die einde van die boeke wat op die konings gekonsentreer het, en kyk ons volgende keer na die naballingskap geskiedenis boeke Esra, Nehemia en Ester. Baie dankie dat jy saam geluister het, en ons vertrou dat hierdie reeks, wat 1 keer per week op jou gunsteling radiostasie uitgesaai word, aan jou die nodige kennis verskaf. Skakel gerus weer volgende week dieselfde tyd in. Indien jy Ben wil kontak, doen dit gerus by 079 626 7597 of ben.booyens@gmail.com.